Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is besig om te kyk na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 8. En die opskrif vir hierdie week se les is wysheid vir 'n vrome lewe. Ons geheueteksvers vir hierdie week is Psalm 90 vers 12. Dit lees: Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Psalm 90 vers 12. Ek lees weer: Laat ons dae so tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe dag, 'n nuwe geleentheid om die woord te deel. Skryf asseblief die woord op ons harte en help ons om te verstaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, dankie dat jy saam ons inskakel. Ons is vandag by Donderdag, 22 Februarie, die seëninge wat spruit uit 'n vrome lewe. En die les vra ons om kyk na Psalm 1 vers 1 tot 3, Psalm 112 vers 1 tot 9 en Psalm 128. Nou ek het gister afgeëindig met Psalm 1 vers 1 tot 3 en vanmôre begin ons daarmee. Dit lees: Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. Psalm 112 vers 1 tot 9. Halleluja, welgeluksalig is die man wat die Here vrees, wat 'n groot welbeha in sy gebooie het. Sy nageslag sal geweldig wees op die aarde. Die geslag van sy opregte sal geseën word. Oorvloed en rykdom is in sy huis en sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Vir die opregtes gaan hy op as 'n lig in die duisternis, genadig en barmhartig en regverdig. Gelukkig die man wat hom ontferm en uitleen, wat sy sake volgens reg besorg. Want hy sal nooit wankel nie. Die regverdige sal in ewige gedagtenis wees. Hy vrees nie vir slegte tyding nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. Vas is sy hart, hy vrees nie, totdat hy op sy teestanders neersien. Hy strooi uit, hy gee aan die behoeftiges. Sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Sy horing word verhoog in eer. Die goddelose sien dit en is vererg, kners met sy tande en smelt weg. Die begeerte van die goddelose mense moet vergaan. Dan Psalm 128, is net 8 versies, ag skus 6 versies. Welgelukzalig is elkeen wat die Here vrees, want in sy weë wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet, gelukkig is jy, en dit met jou goed gaan. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne jou huis, jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou al die dae van jou lewe, en dat jy jou kinders mag aanskou. Vrede oor Israel. So hier sien ons op Psalm 1, word die regverdiges vergelyk met 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verdor nie. Die regverdiges is soos 'n vrugbare boom met wortels, wat geplant is naby die Here. En hierdie rivier natuurlik is die rivier van lewe, wat uit die troon van God uit stroom. Met ander woorde, hierdie goeie boom het al sy eienskappe, omdat hierdie gelowige na by die Here is. Soos wat ons ook lees in vers 3, waar het sê, vers 2, maar sy behag is in die wet van die Here en hy oordink dit dag en nag. Nou hierdie praat van 'n konstante in verbinding met God. Psalm 122 vers 6 tot 8 lees: Bid om die vrede van Jerusalem. Mag hulle wat jou lief het rustig lewe. Mag daar vrede in jou skanse, rus in jou paleise. Terwille van my broers en my vriende wil ek spreek vrede in jou. Nou ons weet, ons het nie vrede hier op aarde nie. Ons weet, ons het alles behalwe vrede op hierdie planeet. So hierdie vrede waarna hier verwys word, ja, is die vrede wat ons nou tans hier so op hierdie aarde kan beleef deur die genade van die Here. Maar wys vooruit na die uiteindelike vrede wat ons in ons vaderland gaan geniet. Hier is 'n aanhaling uit die Groot Stryd, bladsy 675, wat sê: In die skrif word die verloste se erfporsie, 'n vaderland genoem. Kyk Hebreërs 11 vers 14 tot 16.
Daar lei die hemelse herder sy kudde na lewende water in oorvloed. Die boom van die lewe draai elke maand vrugte en sy blare is tot genesing van die nasies. Daar is standhoudende strome, kristalhelder. Die bome op die oevers wiegende takke, werp aangename skadikolle op die pad wat vir God se vrygekooptes voorberei is. Daar lê die valleie ver en wyd met lowergroen golwende heuwels en met die crescendo van bergspitse in die hoogste. In daardie valleie, langs daardie lewende strome, is God se volk, 'n volk wat byna vir ewig reisigers en pelgrims was, uiteindelik thuis. Daarom kan ons uitsien na die wederkoms van Christus. Dit is waarop ons hoop moet wees, wanneer ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan ontvang. Jesus het dit vir ons beloof. As ek gegaan of hierdie plek bereid, kom ek weer. Dan sê jy na my toe neem, so dat jy kan wees waar ek is. Kom ons hou vas aan die hoop. Hierdie gedagte oor na te dink. Waarom is die kruis en wat daar gebeur het, 'n waarborg dat God sy nuwe testamentiese eindtydsbelofte sal nakom? Hoe kan ons nou reeds voordeel uit hierdie belofte trek? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die vooruitsig van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Dankie Vader dat selfs in hierdie wêreld van sonde, pyn en lyding ons reeds smake van u heerlike woning wat u vir ons voorberei het kan ervaar. Help ons Here om naby aan u te bly. Here, want slegs dan as brand die son ons, al skree die vuur ons, al is die riviere oor ons koppe, Here weet ons, ons is veilig in u hand. Dankie Hemelse Vader vir u liefde en u genade. Draai elkeen van ons vandag en bring ons weer veilig met mekaar in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy saam geskakel het. Tot volgende keer.